Van die huis ook, en toe ek die perel rui, toe val daar net een man se naam met by, en dis Leon Bekes. Leon Bekes, baie welkom by ons vanaand. Baie dankie. Jy was ook al op kanaal? Baie, ja. Ek het 'n goeie vriend gehad, kanaal, van my kinderjaar. Man met die naam van Frits van der Merwe. Ek sal nooit die story vergeet oor Frits van der Merwe. Frits hy was gebore in Kurnaf. Hy was nooit uit Kurnaf en uit nie. Want, daar was nie mense wat uit Kurnaf en uit gery het. So hy het daar gebly en hy het daar skool gegaan en hy het daar gematrikuleer. Wel, na 4 jaar het hy daar. Het hy dit recht gekry? En toe het hy by die koöperasie gaan werk vir Fritsie. Fritsie het by die koöperasie werk, baie goed gedoen. Baie, baie goed. En so het Fritsie, dier die jaar dat hy ingeskryf in een of ander competitie in die huis genoot. Dit is so'n makkelike ding, maar jy moet een vraag vraag. Sê, dat die vraag was bijvoorbeeld, die Eiffeltoring, is dit nou in Parijs in die Vrystaat of in Parijs in Frankrijk? Toe moes hy daar my skoot in die donker skiet daar, so maar hy. So wen hierdie man, wel een Bellamy dag, hy wen, een 24 dae seereis, van Kaapstad af, Mauritius toe en terug. Alles betaal, alles ingesluit. Die man het nog nie eens die see gesien. Hy skrik om in 'n ander geloof in. Die man is dadelik af, hy gaan koop eers vir hom by die garage onder sommer 'n tube. Maar hy moet al besluit. Kom hy nou terug, nou kry hy sy pillow, Piet. Piet sê vir hom, wacht, jy, maar van al die stadig aarsel. Hy sê, kyk, ek ken nie, want ek was nog nie self op die skip nie, maar ek ken mense wat al op die skip was. En ek weet meer van die skip as jy, want jy weet nog nie by die see nie. Hy sê, kyk, jy moet nou net een ding onthou. Jy gaan op een plesierboot. Jy gaan nie op 'n oorlogskip nie. Dis 'n plesierboot. So wat vat mens saam as jy plesierboot vat? Onthou nou, dis 'n plesierboot, jy's 'n jong man. Vat vir jou, wat vat jy saam? Kondoompie. En die ander ding wat jy nie moet vergeet nie, onthou die see raak rof. Kan een plesierboot wees, maar as jy see rof raak, wat het jy nodig? Een anti-naarwortelietjie. Hy sê, gaan kry vir jou morgen hierdie 2 items, dat jy seker is, jy is reg. Hy sê, volgende dag daar na die apteker in Kurnaval toe, en hy sê vir hom, hy soek nou 1 kondoompie, en 1 anti-naarwortelietjie. Nou kom hy die aand by jou Piet, nou sê jou Piet van my hierdie goed gekry. Ja, hy sê, ek nou een pilletje en ek kon door. Piet sê vir hom, nee man, nee, nee. Hoe ver gee jy nou met 1 kondoom, met 1? Hy sê, ga nou morgen, dan kry jy veel meer, want jy gaan vir 3 weke. Nou sê die volgende dag weer terug vir die afteker aan genaam, en hy sê, hy soek nou nog 4 kondome, en nog 4 ander, dan het hy nog 5, totaal. Nou, gee die afteker maar weer vir hom die pilletjies en die goedjies en so aan. Nou is hy weer terug by op Piet die aand, nou sit hulle by die braaisluis weer, en sê Piet vir hom, het jy nou al die goed gekry, hoeveel het jy nou? Hy sê, nou het nou 5 kondompies en het nou 5 anti-naarwortpille. Piet sê, jy is een jong man, jy gaan vir 3 weke op die see. Jy moet kry vir jou 100 van elke.
jy nie gaan gebruik, jy kan ons by jou oorkoop. Hy kom toe die volgende oggend daar by die apteker aan. Hy sê die apteker, hy soek nou nog 95 kondome en 95 antinaarwortpille. En die apteker is best om nie goed daar uit te tel. En die apteker toch een lach. Hy sê, ook Piet, ach, ou Frits. Hy sê, ek doe het beter met. Hy sê, maar as ek jou so naar maak, hoekom los jy dit?